In die stilte van ons plattelandse gebiede ontkiem drome sag en stil, so saad wat die vrugbare grond van ons harte omhels. Geïnspireer deur die wêreld om hulle, sien jong harte hulle self reeds as deel van die lewe se eindelose sirkel van groei en vernuwing. Maar die pad van die saad is nie sonder sy onverwagse draaie nie. En soms wag drome geduldig vir die regte oomblik. Net soos 'n saad wat wag vir die reën se liefdevolle aanraking. 'n Nuwe begin volhard ou passies, versorg deur die omgee en liefde van geliefdes. Net soos 'n saad wat stil en onsigbaar diep in die grond wortel skiet, bly passies gloei en groei. Soos mense groei en groei, ook die drang om 'n toekoms te kweek. Maar soms lyk die pad vorentoe onseker, net soos 'n jong plantjie wat die wind se onvoorspelbare asem moet trotseer. Maar in daardie oomblik van twyfel en onsekerheid, is dit soms net 'n helpende hand wat nodig is. En met 'n bietjie hoop kom 'n geleentheid, net soos 'n saad wat onverwags die eerste blaartjies uitstoot. 'n Stille getuienis van die lewe wat in hom leef. Met die ondersteuning van organisasies soos Helpende Hand, kan selfs die kleinste saadjie van 'n droom begin om te ontkiem en te groei. Te danke aan Helpende Hand kan daardie klein saad van 'n droom uiteindelik tot 'n pragtige werklikheid groei. Ondersteun die Hier sal ek boer studiefonds, bemagtige student. Besoek ons webtuiste by www.hh-studietrust.co.za.